Hallo julle. Ek sukkel nou al die hele môre met hierdie video. Dan skyn die son op my bril, dan kan ek myself sien en dan, oeg, dis wild hoor. Maar ja, my visie. Daar's soveel dat jy nie geld het nie. Maar ek het besluit. Ek het die ding nou al lank, hoor. En ek het al vir julle gesê, ek wil na die minder bevoorregte mense omsien en vir hulle 'n veilige plek gee, veilige hawe, 'n plek om te kan slaap, 'n plek om warm te wees, plek om te kan eet, jy weet, net 'n plek om te voel hulle behoort iewers. As ek so ry, jy weet, en ek sien al die ou mensies so op straat, dan wonder ek, hoe, waar, dan besef ek, hoorie, so jy is bevoorreg. Jy het mense wat na jou kan omsien. Hulle het nie. En om 'n stuk grond te hê en huisies daarop te sit, mense, dis wat ek wil doen. En met legacy building gaan ek dit doen. Daar's nie eers 'n manier om aan te dink daaroor nie, want ek weet dit gaan gebeur.